Vandag praat ons oor die interessante verwysing na die Here Jesus met betrekking tot die verstaan van die eindtyd, die dinge van die eindtyd. En ek noem dit die vyeboom vertel. Ons lees daarvan in Matteus 24 vers 32 tot 35, asook Markus 13 28 31 en Lukas 21 vers 29 tot 33. Die Here Jesus vergelyk die eindtyd met 'n verwysing na die vyeboom wat uit sy winterslaap ontwaak en begin uitloop. Hy begin knoppies maak wat later blare word ensovoorts en vrugte kan word. En nou sê hy, as 'n mens 'n vyeboom sien uitloop, begin bot, dan weet jy die somer is op pad. En nou verduidelik hy aan sy gehoor dat hulle die tekens van die tye moet lees en sien wat besig is om te gebeur. En hy verduidelik vir hulle dat die dinge wat gaan gebeur eintlik die dinge van die koninkryk is. En dat hulle dit sal, die koninkryk van God sal verstaan en sal besef waarom dit gaan. Nou, die toekoms, dinge wat voor lê, is nog altyd vir die mense 'n uitdaging. Wat lê voor ons voor? Wat gaan gebeur? Maar dan kom die Here Jesus in hierdie spesifieke situasie. En hy sê vir die mense met wie hy praat, dat die dinge waarvan hy praat, gaan plaasvind in hulle leeftyd. Dit is met ander woorde dinge wat ek en jy nie noodwendig gaan beleef nie, maar dinge wat in die leeftyd van sy gehoor plaasvind. En ek vermoed dat die dinge waarvan hy hier praat, is die val van Jerusalem, onder andere wat in 70 na Christus gebeur het, en die hele stad was verwoes. En ek vermoed, die Here Jesus praat hieroor met sy gehoor. Maar ek dink daar is ook 'n boodskap in vir ons vandag. Ons behoort kennis te neem van die omstandighede waarin ons onsself bevind en te verstaan dat ook ons lewe gaan verander. Miskien is die vyeboom wat in jou lewe bot jou hoë ouderdom, jou siekte, jou omstandighede, en dit mag jou net daarin herinner dat jy ook nie vir altyd hier gaan wees nie. Jerusalem, die pragtige stad, het geval. Ek en jy gaan ook val. Maar dis ook moontlik dat die Here Jesus gaan terugkom voor ek en jy geval het of dan gesterf het. So, kom ons kyk maar na die omstandighede. Sien raak wat besig is om rondom ons te gebeur. Lees dit soos iemand wat die vyeboom sien bot. Luister na wat die vyeboom van jou lewe vir jou sê. Mooi dag.